wie dit moontlik is, dat u hier sal bly tot aan die einde van ons verrigting en dat u nie sal opstaan en voor die tyd sal stap nie. Ons vra dit meneer Spies en juffrou se voorsorg. Maar ek het jou klaar, akademiese prestasie, kursvertroue en silwerte diploma met die Zeker, deel resultaat, ook voor de beste academische prestatie en samen met de ook goede academische prestatie en meer koor en silwer prijspunten. Zeer vriendelijkheid. Mordecai, vriendelijkheid. Option 2, academische prestatie. Academische prestatie. Leon Mens, academische prestatie in Salvador Dunlop in kunstwedstrijd. Albertus Oberholzer, een goede academische prestatie en uitblinker in karate. En nou Piek, dit reg uit goeie vordering. Jacques Swart, goeie academische prestatie. Louis Strom, goeie academische prestatie in junior koor. Willem van der Doe, academische prestatie. Chantel van Seil, academische prestatie in junior koor. Christel Ward, academische prestatie. Dan beste prestatie in Afrikaans. Meneer Collins vir die boodskap namens die bestuursliggaam, mevrou Bredenkamp vir die blomme, meneer Langstelling en die teenwoordigheid. Ons wens hier 'n goeie nagrus toe, goeie nag.